Jy is ingeskakel by Goeiemôre, Good Morning. Daar is nog baie om na uit te sien in vandag se program. Daar's Kersgeskenke, Kersfeeskoekies en ons het binnekort ons eerste groot verrassing vir die dag. Maar voor ons daarby uitkom, het Elsa iets om te deel. Ja, ek dink julle sal met my saamstem dat 'n mens dadelik aan onder meer padveiligheid dink wanneer jy aan die feesseisoen dink, nê? Nee? Dit is nogal iets waar absoluut. Ek het selfs gesien vanoggend toe ek inry, daar's soveel meer motors op die paaie, selfs 4 uur. Dit voel asof mense nou vandag dalk vertrek op vakansies of wat ook al, but there's very much heavier traffic volumes on the roads there's already. A buzz on the roads. Yes. Ek het dit ook so beleef. Nou die Verbruikersgoedere Raad van Suid-Afrika, Heineken, Santaco en die Padverkeersbestuurskorporasie het hulle samewerkingsooreenkoms aangekondig om padongelukke en alkoholverwante voorvalle gedurende Desember te verminder. Met 'n jaarlikse gemiddeld van sowat 1550 padsterftes gedurende die feestyd, betree Suid-Afrika weer 'n kritieke tydperk. Hoë verkeersvolumes en verhoogde alkoholgebruik dra tot meer ongelukke by. Die vennote het op die volgende ooreengekom om veiligheid te bevorder. Daar is 'n hele lysie, so ek deel graag. Ons luister graag. Meer verbruikersopvoeding oor verantwoordelike, wat ek nou net weer hierso sien, hy hele die tegnologie, alkoholgebruik, oor verantwoordelike alkoholgebruik en padveiligheid, om moegheid of uitputting onder padverbruikers meer doeltreffend te hanteer en veiliger omstandighede by taksiestaanplekke veral tydens spitstye te verseker. Sigbare datagedrewe wetstoepassing deur die Padverkeersbestuurskorporasie langs paaie wat 'n hoë risiko inhou. Beter steun vir kleinhandelaars om minderjarige en onverantwoordelike alkoholaankope te voorkom. En 'n nasionale veiligheidsboodskap. Moenie drink en bestuur nie, kom veilig tuis. Ja, die vennote sal deur die maand voortgaan met verhoogde wetstoepassing, verbruikersbewusmaking en gekoördineerde veiligheidsinisiatiewe reg oor die land. En ek dink dit is vir my goeie nuus, want ek dink dit is 'n kwessie wat baie aandag verg. Ja. En ek onthou verlede naweek het ek ook in die nuus gelees van die skokkende syfers na aanleiding van, of die skokkende syfer na aanleiding van die eerste week van Desember en hoeveel padongelukke alreeds plaasgevind het en sterftes ook in die proses. You mentioned 1550 deaths on the road during this time. Dit is 1550 mense wat nie weer by hulle familie gaan wees nie. En gesinne. Like, I think we look at the numbers, but those are people, those are families that are all affected. Die ander ding is, alles wat jy genoem het, dit is die wet. Don't sell alcohol to underage people. Ja. Don't drink and drive. It's just things that we actually need to do because it's the law. I don't like, obviously it needs to be reinforced and that kind of thing. But the point is, if we all just abide by the laws of the roads and the laws of the country, we shouldn't need all of these additional campaigns. Ja, en ek dink net, jy weet, dit gaan my verstand te bowe dat daar nog soveel mense is wat kanse ook vat in die proses. So. Ja, dit is vir my net verstommend. So, please heed that message from this very, very important group that's come together to give us this campaign over the festive season to make sure that we are all safe on the roads. Don't drink and drive, ever. It's not, it's against the law. Moet dit net nie doen nie. Reg so. That was very serious and now we're moving on for something very special. A guest on Goeiemôre, Good Morning, and he's going to be bringing some of that Christmas spirit that we talked about earlier. Pieter Koen, is jy reg? Ek is reg, dames. Kyk, hulle het vir my gevra ek moet vandag skud jou biscuit doen. Toe sê ek, maar hoe skud ek my Kersfees? Skud jou Kersfees. Kom man. Die drie susters het gesê hulle is nou vanoggend net nog 'n bietjie te laat. Hulle was ook al reeds te vroeg hier gewees. Okay, maar die vraag is, kom ons hak 'n bietjie uit. Kom ons hak 'n bietjie Kan uit. ons dit doen? Is dit? Kyk, ek hou daar af van om altyd 'n ring ching ching in te sit. Kyk, ek weet daar's ouens wat baie mooi speel en diep speel en piek en al daai goeders, maar ek hou altyd van 'n. Maar dames, hierdie ene moet julle saam met my sing vanmôre. Vir daai Kersgevoel. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Dashing through the snow. On a one-horse open sleigh. Over heels we go, laughing all the way. Bells and bobtails ring, making spirits high. Oh, what fun it is to sing and ride on a sleigh song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Ek het gewag vir die hey hey. Oh, hey! Hey, maar ons moet net so 'n stukkie van hierdie enetjie doen. Stille nag, heilige nag, Jesus kind, lank verwag. Lig uit die Vader se ryk, word uit liefde aan mense gelyk. Hier gebore vir ons, hier gebore vir ons. Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht, nur das treue, hochheilige Paar, holder Knaben in lochligen Haar.